Jou daaglikse CLF inspirasie. Jy is 'n bestuurder. Van 'n bestuurder word veral vereis dat hy betroubaar moet wees. 1 Korintiërs 4 vers 2. Dit is 'n goeie eienskap as mense van jou praat as 'n betroubare persoon. 'n Betroubare persoon is iemand wat sy belofte nakom en doen wat hy sê. 'n Bestuurder is iemand wat iemand anders se onderneming bestuur. Wanneer jy vir 'n werkgewer of bestuurder werk, wil jy ook graag hê dat daardie persoon betroubaar moet wees. Indien jy ook 'n betroubare mens is, sal julle goed saamwerk. Paulus skryf dat ek en jy ook bestuurders is van God se koninkryk. Ons het al so baie van God geleer. Ons ken vir Jesus en weet van sy verlossingswerk. Dit is asof die Here ons vertrou om sy werk op aarde te bestuur. Ons moet elke dag dink en planne maak om God se boodskap aan ander oor te dra. Daarom wil God hê dat ons betroubare bestuurders van sy werk moet wees. Mens moet kan sien dat dit wat ons van God vertel betroubaar is. Bewys ook aan jou vriende dat jy 'n betroubare werker vir God se koninkryk is. Kom ons bid saam. Here, help my om 'n betroubare werker vir U te wees. Amen.